Goed, genade onder die ou verbond was onmoontlik, omdat dit volmaaktheid vereis. Genade onder die ou verbond was onmoontlik. Wat is genade? As jy in 'n ou kar vasgery het, en jy is die polisie en hulle boei jou en alles, en jy sê, "Skus man, ek is so jammer. Ek het dit gedoen, ek erken dit. Wees my genadig, sien my oor." Dan sit die eienaar van die kar se besluit. Dan kyk jy jou so en dan dink jy, "Ag, die arme ou. Los dit maar." Of hy sê, nee. Wat om dronk toe? En sy besluit is genade of nie genade nie. Nou die wet het geen genade. Dis wat ons moet verstaan. Die wet kan nie vir jou genade gee nie. Dis onwettig. Dan sê nie die wet nie. Die wet sê, as jy dit en dit en dit doen, is jy reg. As jy dit en dit doen, is jy verkeerd. En ons kan nie dit en dit en dit doen nie. So ons is altyd verkeerd. Daar is nie genade nie. Genade onder die ou verbond was onmoontlik, omdat dit volmaaktheid vereis. Maar die tweede verbond vra nie volmaaktheid nie, maar gee genade vir ons oortredings. Dis twee verbonde. As jy onder die ou verbond is, is jy veroordeel. Altyd veroordeel, want hy soek volmaaktheid. Die nuwe verbond soek nie volmaaktheid nie. Nie. Is juist vir sondaars wat hy gesterf het. Hy gee vir ons sy verlossing. Ons verdien dit nie. Dis die nuwe verbond. Die ou verbond het gesê, die sondaar moet sterf. Maar die tweede verbond sê dit nie. Die sondaar sterf nie onder die tweede verbond. Jy word uit genade gered. Die ou verbond het nie genade nie. Jy word net veroordeel. Nou, die Satanse begeerte is om ons onder die ou verbond te hou. Want dan is hy seker van ons vernietiging. Omdat daar geen genade vir ons sonde is nie. Die Satan het net een doel. En dis om die kinders van God in die hel te laat beland. Hy is 'n sadis. Dis wat hy doen. Dis sy aard. Hy wil ons in die hel laat beland. En hy het baie metodes. Hy gebruik verleiding en misleiding en noem het. En een van hulle, wat baie goed werk, is om jou onder die wet te hou. Want die wet gaan jou altyd veroordeel. En jy gaan in die hel beland. Maar jy dink jy doen die regte ding. Hy bluf jou so, dat jy dink, ek behaag God. Maar jy kan hom nie behaag nie. Uit genade is ons gered. En dit is waaroor die hele nuwe verbond gaan. Die grootste gedeelte van die Bybelse nuwe verbond gaan oor, let op, jy moet oorbeweeg na die genade verbond toe. Jy kan nie bly by die verbond wat veroordeel nie, anders gaan jy verlore gaan, omdat dit so krities belangrik is. En die duivel sien dit ook, en hy probeer sy bes om ons onder die ou verbond te hou. As jy net iets van die ou verbond nog kan hou, is hy tevrede. Hoekom? Want dan staan daar die onverpligting om die hele wette. So hy vang ons versakkers. Ons dink, ons vyand is al hierdie mense, met al hierdie ideologieë en dit is nie, dis die Satan. Hy wil ons allemaal net vang en ons doodmaak. Hy is 'n mensemoordenaar van die begin af. En ons worstelstryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die owerhede en die magte en die bose geeste in die lig en die draak van Openbaring. En ons moet hom identifiseer en sien, dis wie hy is, dis wat sy plan is. En hy wil my ook vang, en hy wil jou ook vang, elkeen van ons, elke dag. Hy bring in die leeuw, en hy leef ons in loer, en kyk, hier kan hy verslind. Maar ons het die geest van God in ons harte, en dit openbaar hierdie dinge aan ons. En wanneer die geest met jou praat, het jy nog steeds 'n keuse. Gaan ek vir hom luister, of gaan ek nie? In die ou verbond praat die geest nie met jou nie, dis net stil. Word jy weergebore, praat die geest met jou, en die geest sê vir jou, nie daai kant toe nie, daai kant toe, maar dit bly jou besluit. En hoe meer jy doen wat die gees sê, hoe meer lei hy jou, hoe meer groei in die gees, hoe meer jy lyk jy soos Joshua. Kan ek maar sê, hoe lekkerder is dit? Word hierdie geespad net 'n fees. Maar as jy net so nou en dan wil geestelik lewe, dan gaan jy eintlik maar doodgaan. Jy word weergebore, maar jy gaan eintlik maar doodgaan. Dis hoekom hy sê, gaan voor die tyd, bereken die koste, en as jy dit doen, dan doen jy dit voluit. Met alles. Verkoop alles wat jy het. Jou visie, jou planne, jou mense, alles. En volg Yeshua.